Baie welkom bij die rouwdienst van Nick. Ook voor jullie als familie en vrienden. Dus hartseer geleentheid. Ik denk Nick is baie vinnig van ons af weg. Niemand het dit so verwacht nie. En daarom wil ik formulier wat ons gedoen het, maar net kort. Dat Nick die dood van ons weggeneem is, hoewel die dood van een geliefde groot verlies is, wat door ons diep bedroef wordt, gee die Heere self sy troos en bemoediging. Hy het ons beloof dat hy ons smart verlig en dat hy met ons gaan, ook in die pad vorentoe. Delmarie, julle is kinders en familie. Jesus het gesê, ek is die opstaan. Samen met Paulus. Sterven, sterven ons tot eer van de Heere. Dan leven en op ons sterven, ons behoort aan de Heere. Is julle reg? Ja, nee, hy is 100%. Kom ons bid saam. Here, ons dankie vir Nick se lewe, want ons weet dat nou dat hy gesterf het, leef hy nog steeds, Here. En ons eer u daarvoor, want u is die Here God wat lewe waarborg. Ook selfs in die dood. En ons weet u het gedoen deur u seun Jesus Christus. Dankie Jesus dat u self gesê het dat die dood nie meer 'n oorwinning het nie en die doodse angel eintlik uitgehaal is. Deur dat u vir ons en vir Nick gesterf het aan die kruis, Here, vir ons sondes. Ons loof u daarvoor. Amen. Ek wil lees net die begrafnisbrief saam met julle wat die familie daar opgestel het. Ons geliefde Nick is huis toe geroep deur die Here, God, hemel en aarde op 17 2021 in die ouderdom van 71 jaar. Sy plek in die hemel was gereed en hy moes dit in besit gaan neem. Daarom kan ons berus in die wil van ons hemelse Vader wat nooit 'n fout maak nie. Alhoewel ons harte seer is en ons treur oor sy heengaan, is daar 'n magdom van tere en soete herinneringe wat altyd in ons harte sal bly voortleef tot ons weer ontmoet in hemelse heerlikheid. En daar is ook 'n paar mooi foto's van Nick. Kom ek lees saam uit, ons gaan lees in Jesaja 43, ek gaan dit vir die voorlees, vers 1 tot 7. Het is een baie mooi tekstgedeelte, jy het seker al gehoor, en dis die Here wat deur sy profeet met die volk Israel praat, terwyl hulle in ballingskap is, en hy sê vir hulle, maar nou, kom ons probeer weer, as hy. Goed, ons begin weer met Jesaja 43. Maar nou, so sê die Here, jou skepper, Jakob, die een wat jou gevorm het, Israel, moenie bang wees nie, want ek het jou losgekoop, ek het jou op jou naam geroep, aan my behoort jy. As jy deur water moet gaan, is ek by jou, of deur riviere, hulle sal jou nie oorspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, jy sal nie geskroei word nie, en die vlam sal jou nie brand nie. Want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou verlosser.
Ek gee Egypte as losprys en Kus of Sudan in vandagse tyd en Seba gee ek in jou plek, omdat jy kosbaar is in my oë, geëer is, omdat ek die een is wat jou lief het, gee ek mense in jou plek, volke in ruil vir jou lewe. Dan vers 5, moenie bang wees nie, want ek is by jou. Uit die ooste bring ek jou nageslag, uit die weste maak ek jou by mekaar. Ek sê vir die noorde, gee en vir die syde, moenie gevange hou nie. Bring my seuns van ver en my dogters van die einde van die aarde af. Elkeen wat na my naam geroep is, tot my eer het ek hom geskep, hom gevorm, ja hom gemaak. Dit is een mooi gedeelte hierdie, jy kan gerus gaan lees, hoe die Here praat met die volk Israel, terwyl hulle nou in ballingskap is, hulle is weggevoer uit Jerusalem uit, en hulle sit in Babylonie, ver van hulle plek af. En dit dink my aan 'n storie van 'n onderwyser wat twee seuns, baie kinders in die klas gehad het, maar twee seuns met die naam Pieter. Die een Pieter was 'n baie moeilike kind. Hy nooit geluister wat die onderwyser sê nie, hy het met die kinders beklei in die klas, hy het nie sy werk gedoen nie, hy het swak gevaar. Die ander Pieter was 'n voorbeeldige Pieter. Hy het alles gedoen wat die onderwyser sê, sy werk was baie goed en hy het met al die kinders oor die weg gekom. En een dag met 'n ouer dag, kom twee baie vriendelike ouers ingestap by die onderwyser en hulle groet hom vriendelik en warm en hulle sê vir hom, jongen, ons hoop jy kom oor die weg met ons seun Pieter, wat in jou klas is. Ja, die onderwyser aanvaard toe, hier is die goeie Pieter, sy ouers. En hy sê, ja, weet jy, dis wonderlik om julle seun in my klas te hê. Ek geniet hom verskriklik en hy is 'n aanwins in die klas. En die ouers gaan weg. En die volgende dag kom die stout Pieter by die meneer. En hy sê, jo meneer, dit is my so lekker om te hoor dat meneer hou van my. Hier in die klas. En dit is die eerste keer wat ek hoor dat 'n onderwyser van my hou. En die onderwyser is toe te skaam om, voel te sleg of om te sê, nee, hoorie, ek was verkeerd. Maar van die dag af, het slegte Pieter begin verander. Hy het begin doen wat die onderwyser vra. Hy het saamgewerk in die klas en sy werk het verbeter. En kort voor lank was hy en die goeie Pieter op dieselfde vlak. En iets daarvan sê vir een mens, as iemand nogal in jou glo, kan daar baie in jou uitkom. En as een mens hierdie tekstgedeelte lees, dan sien ek iets daarvan hoe die Here met Israel omgaan. Want as jy lees wat hierdie volk gedoen het, dan is hulle slegte Pieter, kan een mens maar sê. Hulle moet eindelijk maar weggestoot word, en daar is nie 'n kans vir hulle nie. Maar die Here sê, ek is die Here jou God. Al is jy hierdie ou klein volkie, hierdie sondige klomp mense wat die hele tyd afgode dien en julle kinders offer, want dis wat hulle gedoen het, die konings het ook hulle kinders geoffer daar buitekant Jerusalem. Verskriklike goed aangevang. Die Here sê ten spyte van dit, en dat Jerusalem nou vernietig is in die tempel ensovoorts, ek is die Here jou God. Dit is 'n fantastiese tekstgedeelte as jy so daaraan dink. En die Here sien iets in hulle raak. Nou, ons moet nou vir mekaar sê, na aanleiding van die story, miskien in die onderwyser niks goeds raak gesien in Pieter nie, maar die Here sien raak in hierdie volk, soos hy in vers 1 sê, ek het jou gevorm, ek het jou op jou naam geroep. So die spesiale ding van Israel is dit wat God gedoen het. Ek het jou gevorm, ek het jou op jou naam geroep. Daarom sal ek getrou bly aan jou. Dis een fantastiese ding. Ons as mense sou wil dink, ek sal net van Pieter hou, as daar dan iets goeds is in Pieter, of Pieter dan iets vir my kan terugdoen. Maar die Here sê, nee, weet jy, ek het jou gevorm vir Israel, ek het jou op jou naam geroep. Daarom sal ek getrou bly aan jou. Dit is uitsonderlik. En dit moet vir hierdie mense, vir Israel en ballingskap, 'n geweldige hoop gee. Waarlik, toe hulle dit hoor wat Jesaja vir hulle sê, jo, dit is so, ons beteken niks nie, ons verdien hierdie ballingskap, maar jo, dit is lekker om te hoor dat God nog steeds getrou bly aan sy keuse van ons. Ek dink baie keer mis ons dit met mekaar, is dit nie dan, ten spyte van myself, sien ek dat jy my nog kies. Ek dink ons sien dit baie in die huwelik. Ten spyte van dit wat ek doen en wie ek is, wat ek weet, ek verdien dit nie, maar jy kies my nog steeds. En dis dieselfde met die Here. Die hoopelik het Niek dit ook beleef by sommige van julle wat hier sit, dat in spuite van
sy foute en sonde enzovoort, dat jij mij nog gekies het. En hopelijk het dit ook bij God gevind, dat ten spijte van homself, Heere, U kies nog steeds voor mij. En dis die waarheid, want in Jesus Christus maak God so. Want as ek en jy in Jesus Christus glo, sê God ons is heilig. Want Jesus het in my plek gesterf. En dit maak dat ek 'n lewende hoop het. En al maak ek foute en ek het tekortkomings en ek het mislukkings, sal ek nie totaal hoop verloor dat God my sal los nie, want hy sal nie. God sal my nie los nie, want hy maak sy belofte in Jesus Christus. En ek weet, Nick het iets van die geloof ook gehad, soos ek hom net ken het. Kom ons bid saam. Heere, dankie dat ons kan weet dat Nick ook by u die belofte gehoor het, dat u hom kies, dat u hom gevorm het in Jesus Christus. En dankie dat ons vandag kan afskeid neem, of Delmarele ook, Heere, al een tydjie terug, afskeid neem van Nick met die wete, dat hulle mekaar ook weer sal sien, want die belofte is vir hulle ook van krag, Heere, in Jesus Christus. Saam met hulle wil ek vir die dankie sê vir sy lewe, en ook sommer vir die dankie sê vir tye wat hy daar totaal moed verloor het, en wou opgee wat hy omgedraai het, wat hy vir hom mense voorsien het, wat hom lief het, en Heere, vir wie hy ook kon lief wees, op sy eie manier. Dankie daarvoor, Heere. En dankie vir die lewe wat nog voorlee, ook vir Delmarie en Reino en Henkole en hele familie, en dat u by hulle ook is, Here, dat u hulle dra, want hulle dalk vir hom baie gaan mis. En dankie daarvoor, Here. Ons bring aan u die eer, in Jesus naam. Amen. Kom ons sing nou, ons gaan nou woorde sing wat nie op die blaadjie is nie, van, soos ek verstaan, Frans gaan het van ons op die bord gooi, dink, kan jylle mooi die woorde daar sien, die rooi is daar een bykie dof. Kan jy op dalk net swart maak, asseblief, Frans? O, daar is hy beter. Ok. Hier is een baie interessante roudienst van Nick. Die klank wil nie werk nie, nou is die woorde ook nie lekker nie, maar nou, kan jylle, ek hoop jylle kan het bykie sien. Goed, kom ons dit net so, dan sing ons dit saam, en ek dink jy het die muziek, Lorette. Goed. Ja, het lyk my, ons het my lekker gesing nie, maar die woorde is prachtig. Julle moet het maar weer by die huis sing. Ja, maar die...
Kom, ek lees net sommer gou-gou die geloofsbelijdenis ook vir julle, dis baie vinnig. Dan kan ons voortgaan met die bedankings. Ons glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Kom ons gee geleentheid vir die bedankings, Henko, gaan die eerste kom. Dan ik je breng met je boek kan opzet. Kom staan ze me hier zo ik. Familie en vrienden. Ek vraag voor een paar minuten om die dankie sê woord te gebruik. In die eerste plek, Dominee Hannes, dankie vir die eredienst wat jy gelei het. Dit was mooi woorde, al was die klank nie lekker nie en die beeld ook nie lekker nie. Het enige van julle probeer om my te hoor? Nee, jy moet... Jammer, eerste keer wat ek dit doen. Ja, van dit gepraat. Ek moet sê, wonder nogal wat pa vandag sê. Hy het nog nooit een Facebookblad regtig gehad nie, maar nou is hy sommer een YouTube star. So hy het nogal baie om te sê seker vandag. Tweedens wil ek baie dankie sê aan Trigard Hospitaal, vooral Dr. Badeur en sy span in die ICU, vir die hulp en die oopboekhouding wat hulle met ons en die familie gehad het, die heel tyd terwyl pa daar was. Mens het nooit regtig gewonder wat aangaan het. Neef, Dr. Marius, vir jou, al die oproepe wat jy gemaak het na Dr. Badeur, al die terugvoering wat jy gegee het, ons waardeer dit. Dit was wonderlik van jou. Deur jou oproep het jy ook bevestig dat pa hierdie kant een baie goeie versorging gehad het, wat jy so toegepas het op jou patiënte. Dan wil ek vooraf Bob sê, vir Chokkie en Ben, wat een wonderlike plezier was het nie om saam met julle te werk het. Erg professioneel. Aan my eie familie, Gert, Michel, Reino, Charles, wat ver in Engeland is vandag. Dankie vir julle bystand. Dankie vir julle hand bysit. En dankie vir julle ondersteuning. Ek dink regtig, pa sal nogal trots gewees. Dan, Tannie Delmarie, Dana, soos my pa jou genoem het, jy het my pa geken en jy het my pa verstaan en jy het hom altyd ondersteun
in sy gelukkige dag, in sy afdag, in sy gezonde dag, en sy siek dag. Dankie vir die lekker lach, vakanties by die see, wat julle gehad het, en die rustige kreerwiltuin wegbreek. En dankie dat jy pa lief gehad het, dit alles. Aan die familie, ooms, tannies, niggies, neefies, dankie dat julle hier is. Vir ons as die familie beteken dit baie. Ek wil vir julle dankie sê dat julle my pa se lewe vol lag en liefde gemaak het. Vir iedere en elk van julle. Een ding weet ek verseker. My pa, oom Jan, tannie Rita en ons ouma Maria sit nou in gesels en soos julle kan onthou, ouma het altyd gesê, hulle praat nou lekker puffel. Dan aan al die vriende wat vandag hier sit, ou vriende, nuwe vriende, dankie vir julle dat julle vandag hier by ons is. Ons as die familie waardeer dit ook. Dankie dat julle pa se lewe ingekleer het met lekker gesels en lekker kuier. Ons sê dankie daarvoor. Dan in besonder se dank wil ek sê oom Nico, tannie Francis, dankie dat julle duiwekos gegee het en na alles omgesien het. Toe pa en ma in quarantaine gelê het, toe in die hospitaal toe is, saam. Toe pa ICU toe is. En dan vanoggend nog steeds die duiwekos gegee het. Dan aan my liewe pa. Nick Jansen Vrijswijk. My pa het drie pilare in sy lewe gehad, wat hy ons geleer het. Geduld, aanvaarding, en om die lewe te verstaan, al maak hy nie elke dag sin nie. Dankie my pa, vir jou stil word, nadat ons een probleem met jou kon bespreek het, en ons die kans gegee het, om dit dan self op te los. Dankie my pa, vir die lesse wat jy geleer het, vir ons, om te gee vir mense, om baie lief te wees vir die natuur, om die see te geniet, maar om hom ook vir haar bang te wees. Jy het altyd gesê, dis waar jou siel gewas word. Dankie my pa. Wat jy my geleer het van een prachtige tyd. Ek beloof, ek sal jou tuin op mooi hou.
Jou stem is al vir 'n paar dae doodstop. En in jou duiwolke waai 'n ijskoue wind. Winter het in jou lewe gekom en jy is weg. Jou krummelpap sal ek nooit weer proe. En jou curry sal ons nooit weer ruik. Maar een ding beloof ek jou, ons sal jou nooit vergeet nie. Jy moet lekker rus, pa. En dankie vir al jou liefde. Dan wil ek net laastens afsluit om vir julle vriende en familie een ding te sê. COVID is 'n moordenaar wat jy nie kan tronk toevat nie. Gaan na jou families toe en praat hulle bang. Dis 'n onnaakbare siekte. Hy vra nie wie jy is nie. En soos ek sê, jy kan hom nie tronk toevat nie. Wees veilig en bewaar julle familie. Baie dankie. Genko. Delmarie? Ja. Ek moet hier verstaan, dat sal beter. Welkom allemaal hierso. Ek wil eintlik net dankie sê. Dankie die een klein woordjie kan van jou 'n gelukkiger mens maak. Toe Niek nou hospitaal toe is en ek is alleen by die huis, wil ek namens my en hom vir my straatgroep vrouens, klink nogal bietjie weird, maar dit is die groep vrouens in my straat, Ilse, Debra, Koti, Florence en my dierbare skoonsister Marion wat elke liewe dag gebel het en my ingelig het van Badeur, wat sy nou vir my, toe ek gelê het, het sy maar vir my boodskapie gestuur, Badeur sê dit en dit, moenie worry nie, moenie stres nie, Niek is ok. Ek wil net vir julle baie, baie dankie sê. Elke oggend nou hoor ek nie, daar kom 'n plastiek sak daar oor, of 'n boks met 'n klomp groceries, wat hang daar aan die palissades vir my om te eet. En allemaal wat gesê het, moet nie worry nie as jy iets nodig het, maar ek het nog 'n heerlike klomp kos vir hele maand oor. En as iemand in 'n ander, vir 'n ander so bystaan, soos wat julle vir my gedoen het, sê mens nie net dankie nie, jy kry 'n traan in jou oë van dankbaarheid. Ons is allemaal engele met net een vlerk en al wanneer ons kan vlieg, is wanneer ons mekaar omhels. En nogmaals baie dankie vir allemaal en ek weet ek kan op allemaal so knoppies druk. Hier is net rondom my oorkant my. Baie dankie daarvoor. Dankie.